Baie welkom by die Vita Dei Woordskool. Ons is besig met die boek Jesaja en ons is in Jesaja hoofstuk 16. En vanoggend toe ek nou opstaan en in my hart gereed maak vir hierdie opname, toe dink ek ons gaan dit so 'n bietjie verander. Ons gaan wat ek gaan doen is ek gaan meerendeels grepe uit hoofstukke uithaal. So in sekere hoofstukke gaan ek die hele hoofstuk lees, maar ander hoofstukke gaan ek net die opsommende greep uit die hoofstuk uithaal, omdat die inhoud geweldig baie is en omdat die studie van die boek Jesaja jare kan neem, en ek wil jou aanbeveel, as jy kan jare spandeer in die studie van die boek Jesaja, doen dit is by uitstek die moeite werd. Maar ons wil, daar is sulke opwindende materiaal, so ons wil 'n bietjie aanbeweeg en kyk of ons in ons harte baie duidelik die geheel prentjie kan kry van dit waarmee God besig is. Die boek Jesaja is 'n boodskap of 'n woord of 'n profesie wat God deur Jesaja gebring het oor die tydperk van sê nagenoeg 60 jaar, so tussen 40 is die minimum wat hulle aangee en 60 die maksimum. Die boek is geskryf in 760 voor Christus, so tussen 7 en 8 eeue voor die geboorte van Christus. Die boek is gelaai met Godspraak en met baie kosbare vooruitskouing na die groot plan van God. Nou, dis baie keer moeilik om spesifieke tydzones te koppel aan baie van die profesieë wat ons in die Ou Testament lees. En een van die redes daarvoor is omdat ons te doen het met die globale boodskap van God, wat al kom van die eindelose verlede af en sal strek tot die eindelose toekoms. Die boodskap oor die Seun, die persoon, die karakter, die bediening van die Messias, die Seun van God, sê Petrus, wat geken is. Hy is reeds geken as die lam van God voor die grondlegging van die wêreld. En daar's hierdie begrippe rondom die bediening van Jesus, wat jy net besef, jy kan nie dit in 'n tydboksie sit nie. So ek moet luister na wat God sê en deur die Heilige Gees vertrou dat ek insig sal hê in wat God sê. Dat ek dit kan interpreteer en kan verstaan en wysheid kan hê. So kom ons spring weg. Ek wil eintlik net vinnig voordat ons na die nuwe materiaal kyk van hoofstuk 16, net 'n versie wat ons klaar gelees het, net vinnig weer aanhaal, en dis vers 9, waar Jesaja sê, daarom beween ek die wingerdstok van Sibma met die geween van Jaeser, ek maak jou nat met my trane, Hesbon en Eleale, omdat die vreugdegeroep jou somervrugte en jou oes oorval het. Dit was die Godspraak oor Moab, en wat ons gaan sien, reeds begin sien het, en dit gaan nou strek vir 'n hele klomp hoofstukke in Jesaja, is dat God die heerser is van wêreldgebeure. So die boek het begin met God wat 'n aanklag tot Israel hef en sê, ons ken sy besitter, maar julle het van my weggedraai. Diere ken die hand van die wat hulle voer, maar julle wat mense is en soveel meer is, julle het weggedraai van julle besitter, van julle maker, van julle Here, van julle God. En dat God vir Israel vra, hoeveel keer wil jy nog geslaan word? Wat 'n belangrike vraag om te vra, want as mens die geskiedenis van Israel lees en jy begin van reg in die begin, kom ons trek dit terug tot by, kom ons sê Moses. En jy vat dit tot by van Moses af en jy sien oor en oor hoe Israel besluit om wederstrewig teen God te wees. En dan oordeel hy hulle, dan roep hulle om genade, dan ontferm God hom oor hulle en dan rebelleer hulle net weer. En dit hou net aan en aan en aan. En ongeag al die kragtige dade en wondertekens en
teenwoordigheid van God in die vergadering van Israel, bly hulle harte nog steeds verhard. So, dis hoe ons die boek leer ken, maar soos wat die boek nou ontwikkel, sien ons, nee maar wag 'n bietjie, hierdie is nie net 'n godspraak van God oor Israel nie. Hier openbaar God homself as die heerser, nie net van 'n volk nie, maar van alle volke. En dat hy godspraak oor alle volke lewer, maar meer as dit, groter of dieper as dit, is die verstaan dat alles wat gebeur op aarde, alles wat gebeur, en dit maak dat 'n mens nou jou gloupie blaas, soos ons dit wil sê, alles wat gebeur op aarde, gebeur as gevolg van die gesag van God. Nou dit is 'n baie gewigtige stelling, en dis 'n stelling wat 'n mens ook met groot versigtigheid moet benader, omdat die Engelse spreekwoord hier is baie waar, fools rush in where angels fear to tread. En dit baie mense, wanneer hulle 'n stelling soos hierdie hoor, dan onmiddellik begin vra en dikwels oorhaastige vrae en tot by oorhaastige slotsomme kom rondom die karakter van God. So, wat van al die boosheid op aarde, is dit ook onder die gesag van God? Wel, daar's belangrike antwoorde vir vrae soos daarin, maar die vertrekpunt is, dat niks wat op aarde gebeur buite die gesag van God nie. Dis die baie belangrike vertrekpunt. En God openbaar homself as die God van die heelal. Met ander woorde, dit is nie die aarde wat hier is en hy gaan nou maar aan, en God staan hier eenkant en jy weet, dit is soos 'n bal wat spin, en jy probeer jou vinger, jy weet, op die rooi kolletjie op die bal kry terwyl hy spin, en God probeer nou 'n half orde bring hier in 'n vreeslike chaotiese wêreld nie. Nee, sê die Bybel, dis nie waar nie. Alles wat gebeur, geen nasie, geen volk, geen taal, niks nie, geen organisasie, is buite die gesag van God nie. En wanneer God regspraak lewer, dan lewer hy dit oor al die nasies, bring hy sy reg en geregtigheid, want die geregtigheid van God vul die hele aarde. Jesaja 6 sê die engele, heilig, heilig, heilig is die Here God van die leerskare, en sy geregtigheid, sy heerlikheid is die hele aarde vol. Jare later, eeue later, skryf Paulus dat God openbaar homself in die mikro en in die makro, en dat geen mens is sonder verontskuldiging nie. So dit is 'n ontsettende sterk openbaring en 'n moment in hierdie boek, en soos wat hierdie hoofstukke nou vorder, dan wil ek hê jy moet nou kyk daarvoor, want jy gaan nou hoor die godspraak oor die Filistyne, en die godspraak oor die Assiriërs, en oor Egipte, en skielik kombinasies verby, en God lewer sy regspraak. Nie net Israel nie, en dat God se genade ook nie net op Israel rus nie, maar dat ons ook gaan sien dat God praat van sy volk Egipte. En dit is 'n baie interessante moment in hierdie boek. Maar ek wil 'n laaste voetnota vir jou hê. Daar is filosofie, myns insiens demoniese filosofie, wat die ronde doen, dat die hele fokus en werk van God is etnies gedrewe. En ek wil my baie sterk teenoor so iets uitspreek. Die fokus en werk van God is sy seun gedrewe, nie etnisiteite nie. En daar is mense wat beweer dat die guns van God is op mense omdat hulle aan 'n bepaalde etnisiteit behoort. Die Bybel is baie duidelik daaroor in die Ou Testament en in die Nuwe Testament dat dit absoluut nie waar is nie. Die guns en genade van God is op sy seun en aan almal wat binne in die seun is. En voor die troon van God staan mense, en die Bybel is duidelik daaroor, uit elke stam, elke volk, elke taal en elke nasie. Jy moet nie die fout maak om hierdie paadjie te begin bewandel nie, want dit gaan jou net groot verdriet en verskrikking in jou lewe bring. Bly by die waarheid van God.
Nou in vers 9 van hierdie gedeelte sê Jesaja, ek beween die wingerdstok van Sibma en Jaeser en Hesbon en Eleale, omdat die vreugdegeroep jou somervrugte in jou oes oorval het. Moab word geoordeel deur God en Jesaja sê dat hy beween dit. Daar's 'n interessante gedagte. In Spreuke 24 vers, en daar het my nou tydelik ontgaan, 24 vers, kyk in die omgewing van vers 16, 17. Ek het nou vir 'n oomblik vergeet waar, maar dis Spreuke 24, sê God, sê die skrywer, verbly jou nie, wanneer jou vyand val nie, en verheug jou nie, wanneer God sy grimmigheid oor iemand uitstort, dat dit miskien verkeerd is, in die oë van die Here, en hy sy grimmigheid van daardie mense afhaal nie. Daar's 3 dinge om daaroor te sê. Dis die een ding. Die belangrike ding om daar te verstaan, is die feit dat God sê, wanneer hy hom oor jou ontferm, en jou vyande oordeel, en daar bestaan of ontstaan by jou 'n stuk vlees en sonde, omdat jy lekker kry, omdat God hom wreek op jou vyande, dan moet jy een ding verstaan. Die God wat hom wreek op jou vyande, is 'n heilige God. En die onreinheid in jou hart, rakende jou vyande, sal ook die oordeel van God op die hals haal. So wanneer God jou vyande oordeel, pas op dat jy nie voor daardie selfde God onrein verklaar en bevind word nie. Wees versigtig. Daarom sê ons oor en oor vir mekaar, pas op wat in jou hart aangaan. Ons is tog so ingestel op wat gaan aan in ander mense se lewens en harte, insluitende ons skoonma en ons skoonfamilie en wie ook al nou anderste, die mense by wie ons werk, en ons verstaan nie dat ons staan voor 'n heilige God wat oë het soos vuurvlamme en presies weet wat in ons harte aangaan. En dat dit die wyse weg is, die weg van die lewe vir 'n mens om sy eie hart eerste te buig voor God. Dis een ding om te sê. Wat my opval, is sommer net van die lees van vers 9. Die tweede ding wat my opval van die lees van vers 9 is, dat hier word nou geween, omdat Moab geoordeel word, maar die gelowiges in Openbaring, en ons gaan nou later nog daarby kom, juig voor God. Hulle hef 'n loflied aan voor God, en sê, halleluja, dankie Here, dat u gewreek het op ons vyande. Is dit nou nie die absolute teenpool van die sentiment wat ons lees in Jesaja 16, of dalk presies dit waarvan Spreuke 24 praat, om te sê, verlekker jou nie in wanneer God jou vyande oordeel nie, is dit nie waar het gaan nie, en dan is die antwoord, nee, dit is nie. Want wat gebeur rondom die troon van God en met die engele en die heiliges wat daar is, en God aanbid omdat hy die aarde oordeel vir die manier wat hulle die gelowiges hanteer het, is daar geen vlees in die teenwoordigheid van die gelowiges nie. Hulle staan in die wit warm heiligheid van God. Hulle is volkome heilig gemaak en geregverdig en gereinig. En hulle is in die ewigheid. En hulle het selfs hulle gebroke liggame het hulle neergelê, of is die tentwoning soos Paulus en Petrus van praat, is afgelê, en hulle is oorklee met die ewige, en hulle staan sonder gebrokenheid, sonder 'n sweempie van onreinheid, of ongeregtigheid, of onregverdigheid, of die vlees, of sonde, of die effek daarvan, staan hulle voor God, volledig verlos en vrygemaak. En die loflied wat hulle uiter voor die troon van God, omdat hy die aarde oordeel vir sy ongeregtigheid, was nie 'n loflied van vleeselike lekker kry nie, maar 'n loflied in die grootheid van God, wat die wêreldheerser is, en sy regspraak lewer oor al die nasies.
En hy bring geregtigheid en saam met daardie geregtigheid kom daar verligting vir die regverdiges en verskrikking vir die goddeloses. En die loflied wat hulle hef daar is om die naam van God groot te maak, wat sy woord gestand gedoen het oor die eeue en trou is aan sy karakter. Is dit nie 'n kosbare ding nie? Dan was daar 'n derde punt wat ek vinnig wou noem op vers 9. As ek dit nou vinnig kan onthou, dan kan ek dit sê, maar dit lyk vir my, dit het my nou ontgaan. Ons het gesê dit is nie 'n lekker kry nie. O ja, en die laaste punt is daar is ons weet nou dat die lekker kry oor God se oordeel oor my vyande is onreinheid voor God. Tweede punt, dat daar is groot lof in die vergadering van die regverdiges, omdat hy die aarde oordeel, die boosheid oordeel, en hulle sê, u is regverdig en die lof is in hom. Is nie 'n vleeslike lekker kry nie, maar daar's 'n derde ding wat jy ook onder gelowiges sien. En dit is dieselfde houding wat 'n mens gekry het by Jesus toe hy gesê het, o Jerusalem, hoe dikwels wou ek jou bymekaar maak soos 'n hen haar kuikens bymekaar maak. En daar's 'n kyk van die regverdiges wat weet dat hulle die verlossing van Christus deel geword het, dat hulle die erfenis van God het, 'n onbesmetlike, onverderflike erfenis wat in die hemele bewaar word in Christus, waarvan hulle deel is, waarheen hulle op pad is, en hulle kyk na die wêreld, en hulle weet dat die wêreld gaan kry wat hom toekom. Hulle weet dit, want God gaan sorg dat dit gebeur, maar daar's 'n hartseer, soos die hartseer wat ons sien by Jesaja, 'n hartseer wat sê, maar my hart breek vir hulle, omdat hulle ook die lewe kan deelagtig wees. Hulle het nie nodig om verpletter te word onder die oordeele van God nie. Hulle sal, as hulle aanhou weier, maar hulle het nie nodig nie. Hulle kan ingee en die lewe deelagtig word. En daar's 'n hartseer, en baie van die mense wat nou deel is van hierdie videokanaal, en miskien jy wat nou na hierdie video kyk, het in jou eie lewe, het jy dalk 'n man, of 'n geliefde, 'n vrou, of kinders, of ouers, wat jy net weet, hulle is nie by die Here nie, en daar is in jou, en jy besef dat as hulle aanhou op daai paadjie gaan, dan sal hulle in die oordeel van God vasloop, en daar's 'n hartseer by jou, dat hulle eerder gered sal word, soos wat Jesus sê, hoe dikwels wou ek julle bymekaar maak, maar julle wou nie. En dis 'n belangrike ding, net so kosbaar uit Jesaja 16.